Seuns en dogters, ons dan ook my groot voorreg om ons gaste van Blindside verwelkom hier by die skool vanoggend. Het net een taakie en dis om vir hulle te wys dat daar nie 'n beter laerskool is as Laerskool op Vira Park. Ons doen nie goed omdat ons wil presteer nie. Prestasie is nou net die uitvloeisel van dit wat ons doen. Ons fokus is om die kind op te voed, om die regte vaardighede te leer en om die regte waardes vas te lê, sodat die uitkoms dan op die einde van die dag prestasie is. Ons moedig ons kinders aan net om te kom deelneem. Die prestasie kom dan van self, want as jy die liefde daarvoor gekweek het, is dit absoluut 'n groot sukses wat dan vir ons voorlê. So begin jy die seuns ook leer en hulle help ook die regte besluite neem. So ons stap met hulle 'n lang pad. Hulle split in verskillende hoërskole deur, party gaan professioneel aan. En ons as afrigters hou daarvan om hulle dop te hou en te weet, as jy daai saadjie geplant by daai kind, het hom hy nodige oomf gegee wat hy nodig het om daar uit te kom. En dit is die genot wat ons daaruit kry. Wie gaan eendag 'n afrigter word? Niemand? Okay, as julle julle afrigter in een woord kan opsom, wat sal dit wees? Awesome. Okay, en wat 'n superhero is julle afrigter? Superman. Spider-Man. Okay. Ons sal hom die vaardighede gee en hom toerus om dit die beste te kan doen wat hy kan. Baie dankie dat ons die voorreg gehad het om vandag by julle te kom kuier. Julle was regtig ongelooflik. En ons sien uit om vir julle te wys wat ons vandag vasgevang het, okay? Julle moet 'n beskriklike lekker dag vir die skool hê. Soet wees. Ons is by die Laerskool Vira Park kom kuier. Dis ons eerste laerskool by wie ons 'n besoek af lê. En dit is vir ons 'n wonderlike voorreg om dit vir julle te kan bring. Bietjie vir julle agter die skerms te wys hoeveel hart en liefde by hierdie onderwysers is om die mees fantastiese kinders in die buitewêreld te sit. Meneer Waldo Prinsloo, is vir ons regtig 'n voorreg om by Laerskool Vira Park te kom kuier. Ons het hierdie jaar besluit om by Blindside die laerskole ook 'n bietjie op ons kanaal te plaas en 'n bietjie op te lig, want ons weet die hoërskole is bederf met die fantastiese laerskole wat in hierdie land is. En Vira Park is een van daai leierskole, veral in Gauteng en Pretoria omgewing. En dis regtig vir ons 'n voorreg om hier te wees. So ek gaan dit aan Sonet die vrae afskop. Ek sal my Blindside vrae 'n bietjie later vra. So ek vra die maklike vraag. Meneer Waldo, ek wil eintlik begin. Hoe definieer mens 'n suksesvolle sportprogram by 'n skool waar die druk nog nooit so hoog was nie? Ja, Thuis, ons net eerstens baie dankie. Dis my 'n wonderlike voorreg om hier saam met julle te sit vanoggend en net bietjie lekker te kan gesels oor goed wat naby aan 'n mens se hart lê. En vir ons as skool om dan nou deel te wees van hierdie program. Ek dink vir my as hoof en vir ons as skool lê die geheim regtig in om prosesgedrewe te wees. En dis regtig iets wat ons verkondig daar buite ook is. Ons doen nie goed omdat ons wil presteer nie. Natuurlik wil 'n mens presteer, maar dis nie die uitkoms nie. Prestasie is nou net die uitvloeisel van dit wat ons doen. Ons fokus is om die kind op te voed, om die regte vaardighede te leer en om die regte waardes vas te lê, sodat die uitkoms dan op die einde van die dag prestasie is. So dit is nie die fokuspunt nie. Dis nie hoekom ons doen wat ons doen nie. Ons doen regtig dit om heel eerstens altyd die mens te ontwikkel. Ja, jy sê dit reg, ons het net so van kamer af gepraat. Dit gaan oor die kind op die 100%, ja. Julle, en dis altyd die fyn balans tussen die wen en die verloor, of ontwikkel ons? Hoe hanteer julle daai environment, as ek 'n Engelse woord kan gebruik, in 'n skoolopset wat regtig goed presteer? Ja, ek dink dit bly maar altyd 'n balansding en dit is 'n moeilike juggling act, as ek ook nog maar die Engels wel kan ingooi, is ons moet besef dat daar balans is. En ek sê altyd vir die mense, en ek sê dit van die verhoog af baie, ons sit met 'n fase van 'n kind in sy lewe wat daar sekere goed vasgelê moet word. Is en are en was en were en daai goed kan later geleer word. Jy kan dit later inhaal. Geskiedenisdatums en al daai goed kan jy later inhaal. Maar as ons nie nou die mens vaslê nie, as ons nie nou die waardes vaslê nie, dan verloor mense daai battle. Daai venster maak toe.
Jy kan dit nie inhaal nie. So dit is vir ons belangrik om daai balans en daai fokus te hou om te sê, right, hoekom presteer ons? Eerstens, ons is prosesgedrewe en ons is mensgefokus. Ons is gefokus op die kind. Dan is prestasie daar en dit is die balans wat ons handhaaf. En wanneer daar dan nou nie prestasie kom nie, is dit nie oor ons nie hard gewerk het en ons nie ons beste gedoen het nie. Dan is dit 'n les wat 'n mens verder in die lewe kan leer en verder kan vat, weer eens om terug te fokus op die mens en die kind en wie hulle is en wat ons op die einde van die dag hier wil uitstuur, want dit is ons produk. Ek hou nie daarvan om die woord te gebruik nie, maar dit is ons produk. Dis die beeld van ons skool en op die einde van die dag wat ons wil hê die mense moet weet. As jy jou kind vir 8 jaar in hierdie skool sit, is dit die produk wat ons vir jou kan lewer. Ja, ek gaan nou hamer op balans, want ons lewe ongelukkig in 'n era waar ek sê nou ongelukkig, maar rugby en netbal en ander sportsoorte verskriklik professioneel geraak het. En hoe balanseer mens die feit dat hierdie kinders eintlik nog nie fisies en emosioneel reg is vir daai tipe vlak van prestasie nie? Ja, ons net dis nie maklik elke dag nie. Dis regtig raak dit uitdagend. Ek dink wat ek net vir die mense gesê het ook al hierso en dit kom nie noodwendig altyd reg oor nie, maar ek weet wat die bedoeling is. Alles en almal is gelyk, maar alles is nie vergelykbaar nie. En dis 'n belangrike beginsel wat 'n mens moet verstaan. Sekere goed in jou skool kry meer aftrek, kry meer getalle, trek meer kinders na jou skool toe en dis die realiteit. Ons kan nie verby dit kyk nie. As jy jouself wil isoleer en dit nie wil erken en herken nie, dan gaan jy jouself in die voet skiet. So ek dink nie mens moet daar gaan nie. Ek dink mens moet dalk net jou uitkyk en jou perspektief rondom dit verander. En maar binne in dit nog steeds die balans te hê om almal hulle plekkie in die son te gun. Hier by hierdie skool is koor en redenaars net so belangrik en net so gelyk soos rugby. Maar as daar borge kom, wil hulle nie noodwendig die skaak of die redenaars borg nie. Hulle wil die rugby of die netbal of die cricket borg. En dit is die begrip wat 'n mens moet hê vir dit. En as jy dit by almal kan tuisbring, dan maak dit die taak so bietjie makliker op die einde van die dag. En soos ek maar altyd sê, is oop en eerlike kommunikasie maak dit makliker. Baldo, jy sit met sulke een van die mees dinamiese groep onderwysers en onderwyseresse wat ek in 'n lang tyd gesien het. Ons het die voorreg gehad om nou in die saal saam met julle te wees. En jy kan daai uitnemendheid eintlik sien. En jy wat eintlik my laas jaar hier aangestel is, hoe was daai verwelkoming en in die familie betrokke raak vir jou vir die eerste paar maande? Ja, Justus, dit is so 'n wonderlike voorreg. Ek is bevoorreg gewees in my onderwysloopbaan om nog net by goeie skole te wees. Ek was lank by Hoërskool Garsfontein, 'n kort rukkie by Laerskool Linloot en lank by Laerskool Tygerpoort. So ek is bevoorreg om nog net altyd goeie personeel te hê as kollegas en mense met wie mens kan saamwerk. Maar hier was dit net regtig op 'n ander vlak. Die skool, die gemeenskap, die ouers en hierdie wonderlike personeel het 'n mens eintlik maar net in 'n kwessie van oomblikke ingesluk en opgeslurp en jy het nie 'n keuse gehad as om deel te wees van dit nie. Hoe weer dat te word het. Ja. Dit is wonderlik. Ek het die vraag so 'n bietjie af kamera gevra en ek dink dit is 'n belangrike vraag om te vra. Maar hoe hanteer mens die druk van ouers en daai moeilike gesprekke? Ja, en so net dit bly maar 'n moeilike ding soos ek nou vir jou gesê het, is ek dink daar's 'n groot verskil tussen laerskool en hoërskool en die hantering van die dinge. Iets waarop ons graag fokus is om regtig met die ouers te probeer kommunikeer. Ons kry dit nie altyd reg nie, maar daar gebeur 100 dinge op 'n dag en 'n juffrou is in 'n klas en daar's 5, 6, 7, 28 ander kinders ook in die klas wat ook aandag verg. Maar ons probeer regtig met die ouers te kommunikeer. Dit is nie soos by 'n hoërskool waar jy met die kind kan kommunikeer en die regte boodskap kom by die huis aan nie. So ons probeer regtig met die ouers kommunikeer en ons het probeer prosesse in plek sit. Weer eens fokus ons maar op prosesse in plek sit om daai kommunikasie goed en regverdig en reg te doen. En dan moet dit maar altyd oop en eerlik wees. Ek sê vir die ouers ook altyd, as julle moet onthou dat wanneer 'n personeel die besluit neem om moeilike situasies met jou te kommunikeer, oor jou kosbaarste besit in jou kind, is dit vir hulle alreeds baie moeilik. So hulle sal nie so moeilike besluit neem as hulle nie dink dis in die beste belang van jou kind nie. En die oomblik as almal se fokus bly op die beste belang van die kind, dan raak daai gesprekke, alhoewel dit steeds moeilik is, maar raak dit makliker, want dis nie 'n vyandige gesprek nie. Ja. Dis 'n gesprek om die kind te bevorder en die beste vir hulle te kry. Ja, absoluut, net tot voordeel van die kind. Ja. So ons is uit die aard van die saak 'n sosiale media platform. En Blindside is op YouTube, maar is ook op al die ander Facebook en Instagram en TikTok en X en noem almal wat jy wil.
Maar so is julle skool ook en ek wil bietjie net vas staan by dit. Hoe belangrik is daai kommunikasie waarvan jy nou gepraat het of die beeld juis op sosiale media en wat se ek wil amper sê struikelblokke en challenges as ek 'n Engelse woord kan gebruik is daar vir julle daar? Ja, kyk tuis, dit het in ons tyd vandag en vandag se tyd het dit regtig 'n groot ding geword, is sosiale media. Natuurlik met wetgewing en al daai goed moet ons bybly en ons moet voldoen aan die wette en goeder se Poppy Act en daai tipe van goed. En ons het klomp kinders in ons skool wat nie op sosiale media mag verskyn nie en mense respekteer dit. Dis daai ouers se vrye keuse en besluit. Ek het ook nie regtig 'n sosiale media presence nie, waar my vrou nou natuurlik weer aan die ander kant 'n groot platform het waarop sy funksioneer, maar by ons skool, en ek kan dit nou vir jou sê en ek kan dit regtig met 'n oop hart sê, ons bemarker Zonika uitpresteer enige skool in die omgewing in terme van views en likes en al daai tipe van goed wat 'n mens daar kry. Die moeilikheidsgraad van dit is om die regte boodskap daar buite te kry. Ons het 'n skool wat wonderlik presteer en regtig ons is geseënd en ons is trots op daai prestasie. Maar weer eens is nie die fokus nie, ons fokus op die prosesse. Die prestasie kom omdat ons fantastiese personeel het wat ongelooflik toegewyd en bekwame is en ouers het wat ons ondersteun in daai prosesse en dan natuurlik ongelooflik talentvolle kinders. So dit maak dit maklik, maar jy wil nie daai prestasie, daai uitnemendheid boodskap by 'n laerskool. En dis nou maar net my opinie, my beskeie opinie by 'n laerskool oordrewe daar buite kry nie. Die oomblik as jy dit doen, kry die mense idee dat is nie plek vir almal in hierdie skool nie. As jy nie presteer nie, gaan jy nie plek kry nie. En dit is nie die waarheid by Laerskool Vira Park nie. So dis vir ons baie belangrik om daai boodskap daar buite te kry dat hierdie is 'n skool vir almal. Want jy moet onthou, jy sit jou kind in graad R in 'n skool, 6 jaar oud. Ja, nee. Niemand van daai ouers of bitter min van hulle gee om of jy eers 'n rugby span die beeldtrofee gewen het of hulle die stadsbeker gewen het en daai tipe van goed. Hulle wil weet my kind gaan veilig wees, hy gaan gelukkig wees, hy gaan geborge voel en deel wees hiervan. En die waardes wat hy hier gaan leer spreek tot wat my waardes is by die huis ook. Dit was vir ons 'n voorreg om met jou te gesels en ek sê weer, ek weet julle het julle oop dag gehad die naweek wat verby is. Ek hoop julle skool bars uit julle natyd, want ek dink julle is 'n fenominale klomp mense bymekaar. En dit is ek dink is 'n voorreg om 'n kind in so 'n omgewing te kan kom neersit. So baie dankie vir julle tyd. Ons waardeer dit opreg. Nee, dankie vir julle, dankie vir geleentheid en sterkte vir julle ook. Julle doen wonderlike werk. Baie dankie. Nog 'n voorreg is om saam met Gavin Bailey, die hoof van sport, en Christa Kreer, die hoof van netbal, te gesels en ons het sopas met julle hoof gesels en is 'n wonderlike voorreg om te sien hoe hard julle ouens eintlik werk en hoe gefokus dit op die kind spesifiek is. So Gavin, jy wat eintlik by rugby eers rugby hoof was en nou sporthoof was, eerstens daai aanpassing om nou na al die sporte so af te kyk. En tweedens, hoe ervaar jy sport in die skool met die roemryke geskiedenis wat julle resultate aan betref? Ja, wel eerstens om al die sportsoorte weer te, kan ek sê, bestuur is eintlik maklik, want die mense wat in beheer is van die verskillende sportsoorte is regtig van topklas. So dis eintlik vir my ietsie niets nie. Ek dink hulle dryf dit en ek ondersteun maar hulle in hulle gebiede, want ek dink elke afrigter of organiseerder te passie daar vir hulle sport. En ons regtig 'n verhouding tussen die afrigters en die kinders by ons skole. En ek beleef dit nou met die rugby ook, as jy daai verhouding het met die kinders, nie net op die rugbyveld, maar in die klasse ook, dan kom dit op daai punt dat hulle speel vir die onderwyser en dan so direk vir die skool ook. En baie mense praat van tradisies en dis vir ons belangrik dat hulle weet ook waarvoor hulle speel. So ons kyk maar altyd na spelers wat nou nog presteer en hulle kyk op na hulle en hulle het dieselfde fondasie gelê en hulle speel nou provinsiaal groot rugby en dis 'n voorbeeld ons vir hulle wil wys en dit kom maar net van die respek wat ons vir die kinders het en hulle ook vir die personeel. Christa, so van dit gepraat, kyk, in hierdie skool kan mens regtig nie onderskei tussen netbal, rugby, al die verskillende sporte nie, want dit presteer regtig so goed, maar dit kan baie keer voorkom of dit
of dit net 'n spesiale kind is wat by Vera Park kan wees. En dit is glad nie so nie. Is ek reg as ek dit sê? Almal is welkom hier en almal se talente, of dit nou sport, kultuur, wat dit ook al is, almal raak net éventueel uitnemend, is dit nie? Absoluut. Ons fokus nie net daaroor op die wen nie, en dit is hoekom ons 'n massiewe deelname het van graad R tot en met graad 7, en ons moedig ons kinders aan net om te kom deelneem. Die prestasie kom dan van self, want as jy die liefde daarvoor gekweek het, is dit absoluut 'n groot sukses wat dan vir ons voorlê. Ons het nou so vinnig aangeraak oor afrigters, en julle is 'n redelike groot onderwysersgroep, maar hoeveel van hulle neem of rig dan nou self af, en het julle buite afrigters wat kom help? Dis meestal net skole, net onderwysers by die skool. Ons het hier en daar 'n buiteafrigter, maar regtig by die netbal, as ek kan praat, het ons een buiteafrigter, want ons afrigters van die skool is so toegerus en hulle weet wat hulle doen. So ons is absoluut trots op dit wat ons afrigters met ons kinders reg kry, dat ons nie regtig nodig het om van buiteafrigters gebruik te maak nie, slegs wanneer dit nodig is, ja. En presies wat jy nou gesê het, eintlik, jy weet, Gavin, is belangrik om, veral op laerskoolvlak, dink ek, om te assosieer met my meneer of my juffrou, wat betrokke is by my, by die sport ook. Daai, ek wil amper sê, extension is geskryf, die Engelse woord kan gebruik, van die klaskamer, na die meer sosiale en die sportgedeelte ook. Ja, kyk, ek dink as ons ouetjies nou probeer motiveer, en jy praat van die trots, is dit nie net op die sportveld nie, maar het kom al van die klasse ook. En die waar jy elke dag met die kindertjies, hulle onder mekaar werk en speel, is die groot prentjie maar die skool, en nie die spesifieke sport nie, maar dit kom deur met prestasie wat Christa sê, wat hulle mekaar maar onder mekaar dryf. So dit gaan maar net op die sportveld toe, maar in algeheel in die skool situasie. Gavin en Christa, julle kan eintlik altyd vir my die vraag antwoord. Gelukkig of ongelukkig is al altyd maar ouers op keerkomitees in hierdie skool, of in enige skool, alhoewel hulle nie offisieel op 'n keerkomitee is nie. Hoe ervaar julle die deelname van ouers? Is dit altyd positief, en as dit nie so positief is nie, hoe hanteer julle daai tipe van situasies? Ek moet sê ons ouers koop in. So ons lê 'n grondslag, as ek nou net kan praat by die netbal, gaan ons van onder 8 af, gaan ons op 'n maand 6 kamp. En daar by ons maand 6 kamp lê ons die grondslag neer, en ons lê die reëls neer, en ons ouers koop in. So ons is super trots op ons ouers wat ons dan ondersteun. Daar is hier en daar 'n ou gevalletjie wat 'n ou hanteer en so aan, maar oor die algemeen verstaan die ouers wat ons wil doen, want ons gebruik, en as ek van netbal kan praat, netbal is 'n karretjie. Dis al wat dit is, maar dit gaan vir ons oor wat word van daai kind, as daai kind 'n groot mens word. En dis vir ons die belangrike. Hulle moet eendag ook hulle eie kindertjies hê en hulle eie kindertjies aanmoedig. En dis hoekom ek sê netbal is net 'n karretjie wat ons gebruik om van hierdie kinders ongelooflike volwasse mense te maak. Ja, ek stem 100%. Ek dink dit gaan ook oor die vertroue wat die ouers in ons moet hê. En ek het nydig het meneer François Du Plessis gesels en 'n grappie gemaak, en hy is meer betrokke by die skoolse kinders as baie keer by sy eie kinders. So daai verhouding wat ons met hulle het, is ook vir ons 'n groot gehalte, en iets wat ons ook belangrik is. Is daai vertroue ook vir die ouers het wat hulle in ons het en met hulle kinders. En dan kom die prestasie maar net van self by. Van self. Ja. Die invloed wat hierdie fantastiese kinders in die skool op julle het, as onderwysers, as pedagoë, en dan nou sportafrigters ensovoorts. Hoe impak het dit in mense lewe? Ja, kyk, dit dryf ons tot om ons beste te kan doen. Want ons wil die beste vir die kinders ook gee. En soos ons weer eens sê, dan kom die prestasie van self, maar hulle gee vir ons ook daai motivering om die beste wat ons het vir dit te kan gee, sodat hulle ook die beste kan ervaar, ook vir naskool ook. Dat ons weet, hulle val nie weg in die hoërskole nie, hulle val nie weg by universiteite nie, en ons kan dit beleef. Ons kan sien die kinders wat in goeie skole gaan, die Grace, die Affies, die ouens word daar leiers, hulle speel witbulle, hulle presteer bo die standaarde van, ek kan net sê, die gemiddelde hoërskole. So as ouetjies gaan na sterk skole toe, hulle presteer. Ja.
En tereg gesê, ek weet die hoërskole is vol van Vira Park se kinders, veral die jy weet van jou topskole. So selfde vraag vir jou Christa, hoe gee die kinders eintlik vir julle terug? Dit is 'n situasie waar dit ons word 'n familie. So as die kind sien hy kan jou vertrou en jy daai ervaring wat jy vanaf die kind kry, is dit net 'n kwessie van ek gee my alles en die kind gee sy alles. En dit is vir ons baie belangrik. En so van die ouers se kant af ook. Verseker. So die proses van 'n kind wat hier inkom tot waar hy in graad 7 uitgaan, is dit 'n kronologiese proses, is dit 'n haarfyn beplande proses om hulle deur, ek wil amper sê hoërskool gereed te maak vir sy sportsoort, vir sy lewe in die hoërskool, is daar 'n bloudruk wil ek amper sê daarvoor. Wel ek praat van rugby, definitief so 'n bloudruk en ons stap 'n pad met die seuns van onder 8, 9. Jy gaan maar daai seuns deur vir 5, 6 jaar. En so leer jy ook vir hulle maar menswaardighede en jy leer ook wat reg en verkeerd is en so begin jy die seuns ook leer en hulle help ook om die regte besluite te neem. So ons stap met hulle 'n lang pad. Dis nie van ons het 1 jaar 'n span en dan gee ons dit oor na 'n ander persoon nie. Maar ons dryf dit om seker te maak die standaard is hoog genoeg sodat hulle kan presteer in die hoërskole en verder. So ja, daar's definitief 'n bloudruk. Ja, ek stem definitief saam met Kevin want van onder 8 af leer ons kinders om verantwoordelik te wees, hulle waardes te leef, respek te hê vir hulle self en uit die aard van die saak vir hulle opponente, en om nederig te bly. En dit is vir ons baie belangrik. So die bloudruk is definitief daar en soos wat ek gesê het, ons begin onder 8 met 'n ma en sis kamp en dit is 'n baie groot suksesverhaal wat ons dan daar het by die netbal. Dit was vir ons 'n voorreg en ek kan vir julle sê met dit wat ons in die gang gesien het tot dusver en daai saalopening, dit is fenominale werk wat julle doen. Hierdie kinders is ongelooflik respekvol, baie beleefd en dit was dis regtig vir ons 'n voorreg en baie dankie dat ons met julle twee kon gesels. Baie dankie. Maybe you hate broccoli or love scary movies. Maybe you're indecisive, adventurous, or always kind. Maybe you snore, have a secret creative talent, or no sense of direction. We don't pretend to know you, but we know certain things get you going. And at MediHelp Medical Scheme, we know about healthcare, as we've been doing it for 120 years. Visit medihelp.co.za for all the information about our plans for everybody. Gaan julle hierdie jaar die beker wen? Dis 'n maklike vraag. Ja! Okay, sê 'n bietjie vir my tussen die klomp van julle, wie praat die meeste? Chris. Okay. Wie vergeet sy tokse die heel meeste? Ek nie tokse nie. Hoe het julle nie tokse nie? Okay, wie vergeet sy baadjies die heeltyd? Bastiaan. So jy verloor jou goed die heeltyd? Ja. Okay, sê vir my, wie maak die meeste grappe? Chris. Het jy gesê jy's binne senter of buite senter? Binne senter. Okay, en jy hap ook die meeste op die veld? Ja. Okay. En sê 'n bietjie vir my, wie gaan eendag 'n afrigter word? Niemand? Okay, as julle julle afrigter in een woord kan opsom, wat sal dit wees? Awesome. Okay, en wat 'n superheld is julle afrigter? Superman. Spider-Man. Okay. Spider-Man. Okay, sê 'n bietjie vir my, wie's die hardste? Wie's die bang vir kontak hier nie? Chris. Jack. Hy gaan vir die hooftackle. Okay, wie se pa bou die lapa? Nee, ek grap. Okay. Wie is die stoutgatste? Bastiaan, jy's ook die kaptein? Nee. Jy's die kaptein en jy's die onderkaptein. Okay. Sê 'n bietjie vir my, as jy julle span in een woord moet opsom, wat is daai woord? Beste. Broers is oulik, beste is oulik. Okay. Nog een?
Beste broers. Okay, en sê bietjie vir my, het julle wat as julle nou voordat julle uitgaan en julle is nou in die kleedkamer, julle is nou aangetrek, julle is nou opgehype. Wat sê julle vir mekaar voor die tyd? Let's go boys. Okay, en wat is julle ek het nou die Vira Park kreet gehoor, maar het julle soos 'n kreet wat julle sê in die Ja, nie reg. nog nie. Net let's go boys. Hier en daar sê ons Okay, en doen dit gou. Doen dit? Wie? Baie dankie. Julle is oulik. Geef my drukkies. Julle is oulik, hoor. Jy sê, hè? Daar's jy al. François en Jurgen, julle is die hoofafrigters van die eerste span hier by Vira Park by die rugby. Julle speel vanmiddag julle eerste wedstryd teen Vastrap. 'n Voorreg om 'n eerste span soos Vira Park af te rig, as ek reg is. Ja, nee, dit is ongelooflike voorreg. Dit kom maar met sy verantwoordelikhede ook natuurlik, maar wat lekker is om 'n eerste span af te rig is om die seuns te ken. Omdat ons 'n lang pad saam met hulle stap tot bo. Is dit lekker om hulle dan in hulle graad 7 of graad 6 jaar te sien en om hulle dan af te rig. So dit is lekker om te sien hoe hulle groei. Ja. So François, is dis die plan, nê? Julle kry die seuns jonk en julle vat hulle deur tot by die eerste span as ek reg is. Ja, hier by Vira Park probeer ons so ver as moontlik daardie plan toevoer. Dit werk nie altyd uit nie. Baie keer verloor die afrigters met ouens wat geleenthede by ander skole kry en so aan. En dan word die afrigters bietjie geskommel. Maar ons glo in daai manier by Vira Park se probeer so ver as moontlik. Begin jy al onder 9 met 'n spannetjie en dan bou jy hulle op, jy werk saam met hulle deur tot hulle graad 7 is. En dit is hoekom seuns het ook nou genoem dat hulle noem mekaar broers. Jy speel al die jare saam hier en daar. Party kinders ontwikkel bietjie vroeër as ander kinders. En dit is lekker om van 'n afrigter se perspektief af te sien hoe daardie seuns ontwikkel en hoe hulle groei. En dan is dit maak dit soveel spesiaal om 'n jaar saam met hulle af te sluit en hulle weet dit dalk nie altyd nie, maar as hulle hoërskole toe gaan en ons hou nog hulle rugby dop, ons kyk hoe hulle speel. Hulle split in verskillende hoërskole deur, party gaan professioneel aan. En ons as afrigters hou daarvan om hulle dop te hou en te weet, as jy daai saadjie geplant by daai kind, jy het hom daai nodige oomf gegee wat hy nodig het om daar uit te kom. En dit is die genot wat ons daaruit kry. Ons kry nooit die genot wat 'n rasie of iemand gaan kry om die manne daar bo af te rig en 'n wêreldbeker te lig nie, maar dis die genot wat ons kry, dat ons weet ons kan 'n volle potensiale kind vir die hoërskool gee. En dis wat ek eintlik vir julle wil sê, want julle moet dit nie lig vat wat julle doen nie. Jy praat van Rassie Erasmus het ouetjies wat deur skole soos hierdie is wat éventueel by hom opeindig. So julle het 'n ongelooflike taak. En tereg so, ek meen Vira Park, so wat jy tereg sê, is in baie goeie skole as dit kom by rugby. Julle seuns wat deur julle hande kom. En baie geluk daarvoor. Ek dink julle doen ongelooflike goeie werk. Sê gou vir my in terme van die ontwikkeling, as julle kyk na 'n geheelbeeld daarvan, is al maar 'n blou druk wat julle seker maak, daar's sekere aspekte en sekere ouderdomsgroepe wat julle moet ontwikkel om daai ouetjie, ek noem dit dan net maar hoërskoolspeler gereed te maak wanneer hy éventueel hier uitgaan. Ja, hier is ek by my aansluit, maar veral by laerskool, as ons nou kyk, 'n kind wat onder 8 of onder 9 is, die kans is baie min dat hy onder 8 of onder 9 in die posisie speel waarop hy, as hy vir affies of iemand eendag gaan uitdraf, waar hy graad matriek gaan uithardloop. Hy begin dalk nie as 'n haker nie, maar hoërskool eindig hy op as 'n haker. So dit is waar ons 'n baie groot rol speel in die sin van 'n leerder wat jy moet leer, moet jy hom al die vaardighede van rugby aanleer. As hy as 'n hoërskoolcoach hom ewe skielik wil verander van 'n agterspeler na 'n voorspeler toe, dan hoop ons as afrigters het 'n rol gespeel om by te dra dat hy die nodige rugbyvaardighede het en dan sal daai coaches die klein fynere detail inbring. Maar dan weet ons die agtergrond van vaardighede van rugby is gelê. En dit is waarop ons fokus op laerskool. Dis om die laerskoolkind so veel as moontlik vaardighede toe mee te rus om homself te vertrou as 'n rugbyspeler. Ja, en Jurgens, om daarbey aan te sluit,
uit die aard van die saak is daar verwagtinge van ouers, want ouers wil elke naweek wen en ouers dink klaar die bloetjies is springbokke lank voordat hulle is. Maar hoe belangrik is dit om met die ouers daai tipe gesprekke te hê om te sê gee ons tyd, ons wil elke spelertjie so goed as moontlik ontwikkel. Hoe belangrik is daai gesprekke? Ja, ons glo ook baie sterk daaraan om veral dit is nou lekker as mense eerste span of 'n A-span of wat ook al dit nou is af te rig. Om dan te sê ons wil baie graag die beste 15 of 20 outjies wat ons kan, wil ons op die veld sit. As jy dink dalk my seun is soos meneer Fransjo gesê het, hy's 'n stit onder 9. Baie dinge gaan verander. Maar dit is ook lekker om daai pad saam met die ouers te stap en dit so met hulle te kommunikeer en om vir hulle te kan sê, maar meneer, mevrou, ons sal seker maak as hy moet stit speel of hy moet senter speel. Ons sal hom die vaardighede gee en hom toerus om dit die beste te kan doen wat hy kan. Want 'n laerskool rugby is verskriklik kompeterend. Ek weet as ons net kyk in Pretoria omgewing, dit is regtig 'n kompeterende sport. En tereg so, julle doen bitter goed in hierdie liga. Julle is in die Superliga as ek reg is. So julle seisoen wat voorlê, wie is julle grootste teenstanders waarvoor julle wag? Dit is nou moeilik om 'n naam te noem, want inteendeel ons speel in die Makroliga. Makroliga, ekskuus, dis die woord. So ons speel in die Makroliga, so dit is 6 van die topskole in Pretoria. So om een span uit te wys gaan klare fout wees van ons af, want jy moet almal die nodige respek gee wat hulle verdien en ek glo hulle doen dit andersom teenoor ons ook. En dit is hoe ons die seisoen aanpak. Selfs vandag se vriendskaplike wedstryd wat ons teen Vastrap speel, hanteer ons soos wat ons later in die liga ook gaan hanteer. Jy probeer, ons noem dit in ons span en ons squad noem ons dit hekkies. So om by eindstreep oor te kom, het jy hekkies waaroor jy moet kom. En elke seisoen het 'n sekere hoeveelheid. So ons is nou by hekkie 1, ons begin by hekkie 1 en dit is hoe ons die seisoen aanpak. Maar ja, ons het definitief 'n harde seisoen wat voorlê, maar dit is hoekom ons die nodige voorbereiding doen. Ons dink ons het die span ook daarvoor. Man, ek wens julle alles sterkte toe. Ek weet dit gaan 'n lekker opwindende jaar wees. Ons gaan julle net so mooi dophou soos wat ons al die ander laerskole gaan dophou. En mag dit vir julle 'n fantastiese seisoen wees en mag hierdie seuns vir julle net die beste gee vir wat julle vir hulle gegee het oor hierdie tydperk. Baie dankie. Dankie François. Baie dankie. Dankie juffrou. Waardeer dit. Dit is vir ons belangrik om ook ons laerskole te begin ondersteun en vir die mense daar buite te wys hoeveel hart, liefde en fantastiese mense is hier betrokke om ons kinders vir die toekoms groot te maak. Nie net vir akademie nie, maar verseker ook vir sport. Stuur vir ons boodskappe, as jy graag wil hê ons moet by jou laerskool kom kuier en gee vir ons 'n rede of 2 hoekom. Ons gaan definitief daarna kyk en ons gaan verseker met julle kontak maak. Dit is vir ons 'n voorreg. Kyk donderdag aand en verseker moenie vergeet om te klik en subscribe nie.